Toets. Goeiemôre almal. Ek wil vra dat ons eers geleentheid net gee vir die matriekklas van 1973. Hulle het 'n spesiale plekkie gereserveer hiervoor. Voordat ons dan die lied speel vir die familie wat ons dan gaan staan, kan die matriekklas, oom Johan, is die matriekklas gereed? Kom ons staan ook en dan gee ons geleentheid vir die familie om in te stap terwyl ons luister na 'n lied. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in die skadu bly. Gee dat elke aardse vreugde en vrees eindelik nietig word vir my. Elke afdraai paadjie ken ek. Elke keer het ek verdwaal. Elke keer het U my iewers kom haal. Maak dit hier die laaste maal. Elke dag is 'n gedagte. Elke kamer net gehuur. Elke aardse droom van rykdom en roem. Net 'n skadu teen die muur. Wat ek is net genade. Wat ek het, is net geleer. Eindelijk smag ek na U waters van rus. Lei my hier vanaand daarheen. Eindelijk smag ek na U waters van rus. Lei my hier vanaand daarheen. Dit is vir my 'n voorreg om op hierdie oomblik ons net bewus te maak van iemand wat groter is as ons omstandighede, en iemand wat presies weet hoe jy op hierdie oomblik voel. Ons voete is nou op heilige grond. God is hier teenwoordig en dit is ons troos. So ek wil vra dat
oom Steven se 2 kinders, Rihanna en Erns, vir ons die kersse sal aansteek as 'n simbool van God se teenwoordigheid en ook as God se lig wat in ons donker deurbreek. Julle kan maar die kersse aansteek. So, al is ons in hierdie oggend hartseer oor die afsterwe van 'n pa, 'n man, 'n oupa, 'n broer, 'n klasmaat, 'n vriend en soveel ander rolle wat Steven ingeneem het, word ons getroos met die woorde van Psalm 23, God se vrede vir ons. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. So mag God se vrede ook deur julle vloei in hierdie oggend. Ek weet 'n begrafnis is nie iets waarna mens uitsien nie, maar midde in ons omstandighede is die God van vrede vir ons 'n troos en hy groet ons met die woorde: vrede vir jou van God ons Vader, vrede vir jou van die Seun Jesus Christus en vrede vir jou van die Heilige Gees, die een wat ons nuut maak. En as ons bewus raak van hierdie vrede binne in ons, rondom ons, dan kan ons sing, ten spyte van ons hartseer, en vanoggend sing ons die bekende lied, Genade onbeskryflik groot. Ons sing al 4 die verse, dit is in die boekies, maar dit gaan ook op die skerm verskyn. So kom ons staan en dan sing ons hierdie lied saam.
Tannie Agnes en Erns en Rihanna. By 'n begrafnis is dit altyd vir my moeilik om na die familie te kyk, want as jy self jou pa verloor het, dan voel mens dit in jou binneste. En spesifiek ook die klein kinders en David wat aanlyn inskakel, Anja en Sebastian. Ek voel daardie woord, my gunsteling Griekse woord is die woord splagnitzomai, wat die Samaritaan ervaar het, toe hy langs die pad die Jood daar sien lê, toe hy hom innig jammer gekry, en dit is ook die woord wat gebruik word wanneer Jesus baie keer mense baie jammer gekry het, en dit beteken eintlik dat jou ingewande in beroering kom. En ek dink mens besef eers daardie innig jammer kry as jy self iemand wat na aan jou was verloor, dat jou ingewande in beroering kom. So ek is Celine de Tooy, ons is nou vreemd vanoggend vir mekaar. My pa is oorlede aan COVID, en in ons gesprek in die week maandagoggend het ek nogal baie opgetel wat ek self mee resoneer, dat julle praat van julle pa wat regtige liefde gehad het vir mense, wat nie voltierlantuintjies was nie, en wat ook 49 jaar getroud was, en daarom bly dit swaar om 'n begrafnis te doen, maar ek troos myself en ek hoop julle ervaar ook die troos van Efesiërs 2 vers 8. Ons het nou gesing genade onbeskryflik groot, en in die boodskapvertaling, toevallig die Engelse vertaling is my gunsteling wat sê, now God has us where he wants us, with all the time in this world to shower his grace and kindness upon us. Saving is all his idea and all his work. All we have to do is trust him enough to let him do it. So in hierdie oomblik van hartseer, raak net bewus van God se teenwoordigheid, en dat hy op hierdie oomblik daai showers of grace and kindness amper soos 'n waterval oor jou uitstort. Want hy kry jou innig jammer, en hy het jou so lief. So kom ons sluit net die oë. Here, dankie dat U hier is. Dat U genade vir ons genoeg is. Dat U krag juis tot volle werking kom wanneer ons swak is. Dankie dat U elkeen ontmoet waar hulle is vanoggend, of hulle aanlyn inskakel of fisies hier is, dat U vir hulle sê, vrede vir jou, ek is by jou, moenie bang wees nie, ek is jou God. En dankie Here dat ons nie maar net sommer by mekaar kom nie, maar dat ons ook nie net 'n lewe vier nie, maar dat ons juis ook in hierdie oggend soek na U en smag na U, en daarom ook rondom U woord saamkom. So wanneer ons ook vanoggend saamkom om U woord, wil U self dan ook vir ons U woord oopbreek, wil U spreek tot in ons harte, en maak ons harte ontvanklik, vertroos ons, en gee vir ons vrede. Amen. Ek is dankbaar dat ons paie vandag kruis, al is dit op so 'n manier, en dat ons vir 'n oomblik saam kan vertoef by die herinneringe van 'n geliefde,
maar dat ons ook bewus raak van God se vrede. En ons almal moes vanoggend ry om tot hier te kom. Ons almal was vanoggend op pad. En ek dink waarskynlik Rihanna moes die verste op pad wees om hier te kom. Maar al is ons vanoggend, ek vir julle en julle, nie vir mekaar dalk nie, maar vir my, is ons vreemdes, hoor ons vir die eerste keer, en is dit die eerste keer wat ek julle sien van julle, lees ons in die Bybel dat ons dit nie moet gering ag wanneer jy met vreemdes ontmoet nie. Dink maar daar reg aan die begin aan Abraham wat 3 vreemdelinge by hom aan huis ontvang en hoe hulle vir hom sê dat hy 'n seun gaan kry, en vanoggend lees ons ook van 2 mense wat op pad was, soos wat julle ook almal op pad was, en hulle is op pad na 'n dorpie buite Jerusalem, en 'n vreemdeling kom stap saam met hulle. 'n Vreemdeling wat vir hulle baie groot verrassing gebring het, wat hierdie mense wat totaal moed verloor het, wie se harte geskeur was, en vir wie die lewe eintlik nie meer sin gemaak het nie, kom daar 'n vreemdeling en stap saam met hulle. Nou, dis eintlik ook spesiaal dat ons op hierdie dag nou die viering van 'n lewe het, 'n begrafnis het, in hierdie groot lydensweek, met die afgelope Sondag wat ons ook Palmsondag gevier het, en eerskomende Sondag is dit Paas Sondag, die grootste dag in ons Christen tradisie, en op hierdie Sondag lees ons van 2 mense wat op pad was, en ons lees vanoggend dan nou hierdie teksgedeelte saam. Lukas 24 vanaf vers 13. So terwyl jy hierna luister, vra die Here om ook nou saam met jou op reis te gaan, en dat hy regtig iets vir jou sal kom oopbreek, ook wanneer ons hierdie teksgedeelte lees. Daar kan jy selfs jou oë sluit en sommer net daarna luister. Op dieselfde dag, die Sondag na Jesus gekruisig is, die Vrydag, was 2 van hulle op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus, 12 kilometer van Jerusalem af. Hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle so gesels en gedagtes wissel, het Jesus self nader gekom en met hulle saamgeloop, maar hulle oë is verhinder om hom te herken. Hy vra hulle toe: "Wat is dit wat julle so ernstig met mekaar loop en bespreek?" Met somber gesigte gaan hulle staan, en een van hulle met die naam Kleopas antwoord hom: "Is u dan die enigste vreemdeling in Jerusalem, dat u nie weet van die dinge wat in die afgelope dae daar gebeur het nie?" Hy vra hulle toe: "Watter dinge?" Hulle antwoord hom: "Die dinge in verband met Jesus van Nasaret, 'n profeet wat magtig was in woord en daad voor God en die hele volk, en hoe ons priesterhoofde en die lede van ons raad hom oorgelewer het om ter dood veroordeel te word en hom gekruisig het. Ons het so gehoop dat dit hy is wat Israel sou verlos. Maar boonop is dit vandag al die 3de dag vandat die dinge gebeur het. En nou het 'n paar vroue uit ons kring ons ook nog ontstel. Hulle was vanmôre vroeg by die graf en kon sy liggaam nie kry nie. Hulle het kom vertel dat hulle 'n verskyning gesien het van engele wat gesê het, hy lewe. Sommige van ons mense het ook na die graf toe gegaan en het net so gekry soos die vroue gesê het, maar hom het hulle nie gesien nie. Toe sê hy vir hulle: Wat 'n gebrek aan begrip en wat 'n traagheid van gees. Glo julle dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie? Moes die Christus nie hierdie dinge ly om in sy heerlikheid in te gaan nie? Daarna het hy by Moses en al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. Toe hulle by die dorpie aankom waarheen hulle op pad was, het hy gemaak of hy verder wou gaan. Hulle het by hom aangedring egter en gesê:
bly by ons, want dit is amper aand en die dag is al verby. Toe het hy ingegaan om by hulle oor te bly. Terwyl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy die brood, vra die seun, breek dit en gee dit vir hulle. Toe gaan hulle oë oop en hulle het hom herken, maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar, het ons hart nie warm geword toe hy op die pad met ons gepraat en vir ons die skrif uitgelê het nie? Hulle het dadelik opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan. Daar kry hulle die 11 en die ander mense bymekaar en die sê, die Here het regtig opgestaan en hy het aan Simon verskyn. Toe vertel hulle wat op die pad gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geraak het toe hy die brood gebreek het. Terwyl hulle nog oor hierdie dinge praat, staan Jesus self met eens daar tussen hulle en sê vir hulle, vrede vir julle. 'n Pragtige verhaal en 'n woord wat 'n paar keer in hierdie verhaal na vore kom. Daar's 'n paar wat herhaal, maar die een woordjie wat uitstaan, wat herhaal, is die woordjie pad, waarvan ons nou voor die tyd ook gepraat het. Nou, Oom Steven se lewenspad op aarde het tot 'n einde gekom. En soos hierdie Emmausgangers aan die begin van ons teksgedeelte, voel ons as medegelowiges wat vanoggend saam treur, voel ons ook hartseer of dalk met 'n klomp vrae in jou binneste of dalk selfs sonder hoop oor hierdie aardse pad van 'n geliefde wat tot 'n einde gekom het. Nou, Lukas se vertelling neem ons baie keer op pad. As jy die hele Lukas evangelie gaan lees, sal jy sien aan die begin van die evangelie is dit Josef en Maria wat op pad is na Bethlehem toe. As jy dink aan die gelykenis van die barmhartige Samaritaan in Lukas 10, speel af op 'n pad. 'n Pad lei die verlore seun in Lukas 15 weer terug na sy pa toe. Jesus begin vasbeslote sy reis na Jerusalem en dit duur van Lukas 9 af reg deur tot in hoofstuk 19. Alles wat daar afspeel gebeur op pad. Nou daar is iets aan paaie. Die manier wat paaie ons bymekaar bring, die manier waarop paaie ook 'n gevaar vir ons almal kan inhou, en die manier hoe paaie ook 'n simbool word van ons eie geloofsreis. Nou dis dan baie treffend dat Lukas sy evangelie afsluit met hierdie verhaal, waar daar weer 2 mense op pad is na Emmaus toe, weer eens op pad huis toe. Nou belangrik om op te let is, hierdie mense se harte, ons moet mooi oplet wat in hulle harte aangaan op pad terug. Dis die Sondag, Jesus is die Vrydag gekruisig, en hulle loop nou en gesels oor alles wat gebeur het. Kan dit wees dat net 'n week gelede het Jesus met 'n donkie Jerusalem binne gery en was dit 'n groot triomftog en ons almal het geskree, prys hom, en toe sy onskuldig oorgelewer, hy's gemartel, hy's gekruisig, hy's dood. Dood. Hulle het so gehoop dat hy die een sou wees wat hulle verlos, maar nou is hy dood. En hulle harte pyn van wanhoop, van vrees, van hartseer en baie diepe teleurstelling. En dis hartverskeurend as jy 'n geliefde verloor. Daar's hierdie donker gat binne in jou. Elkeen van ons kan vanoggend iets sê van daardie leemte in jou hart met 'n oom Steven wat nie meer hier is nie. Maar op hierdie pad van mismoedigheid en twyfel en van hartseer en teleurstellings en met 'n klomp vrae wat in hulle harte leef, kom Jesus, die vreemdeling, en hulle vertel vir hom van al hierdie hartverskeurende dinge wat gebeur het en hoe hulle harte
pyn van teleurstelling en die hele tyd stap hierdie vreemdeling maar net saam. Hy luister maar net na hulle stories. Hoe hulle sê, ons het so gehoop dat hy die een sou wees wat ons bevry. Wanhoopig. En by dit alles kom daar nou nog vroue ook en ontstel hulle verder en sê die graf is leeg en Jesus is nie meer daar nie. Hulle kyk so vas in hulle eie hartseer, hulle eie worsteling. Hulle is so geskok en mismoedig dat hulle geen lig kan raak sien nie, dat hulle nie eers die moontlikheid kan insien dat Jesus dalk kon opstaan nie. En dan reageer Jesus hierop en vertel vir hulle hoekom al hierdie dinge gebeur het en soos wat dit gebeur het en hy lê vir hulle die skrif uit. So ons sien dat Jesus saam met mense kom stap in hulle diepste hartseer, wanneer hulle geen hoop meer het nie, en wanneer hulle klomp onbeantwoorde vrae het. Hy loop en hy luister maar net, terwyl hulle harte uitstort. Hy vra die regte vrae, juist sodat hierdie Emmausgangers dit kan doen, en dan lê hy die skrif vir hulle uit, sodat hulle kan verstaan wat die profete al reeds voorspel het. En terwyl die skrif uitgelê word, is daar 'n vonkie in hulle hart, 'n vlammetjie wat aan die brand gesteek word. Hulle begin iets verstaan van die lydende Messias en van wie God werklik is. En dit vul hulle harte met warmte. En dan, op hierdie pad, kom hulle uiteindelik voor 'n keuse te staan. Gaan hulle hierdie vreemdeling innooi of nie? Was dit nie vir die gasvryheid van hierdie twee Emmausgangers nie, wat hierdie twee volgelinge gehad het nie? Wie weet, dalk sou Jesus dan verder gaan en het hulle agtergebly met net 'n vonkie in die hart, wat net so vinnig weer sou uitdoof, soos wat dit aan die brand gesteek is. Maar met 'n vlam in hulle harte, oor die skrif wat vir hulle uitgelê is, nooi hierdie mense die vreemdeling in. En dan, aan tafel, doen Jesus dit wat vir Lukas die mees Jesus-agtigste ding is om te doen. Hy breek die brood. As ons byvoorbeeld aan Jesus dink, dan dink ons dalk aan die simbool van die kruis, ons dink aan hoe hy arme mense versorg het, of ons dink aan hom as iemand wat besig is om mense te leer, 'n liefdevolle diensknegt. Daar's baie beelde wat ons vir mekaar kan noem van wat ons vir Jesus sou gee. Maar Lukas, hierdie beeld van brood wat gebreek word, is vir Lukas die ding wat hom die meeste aan Jesus herinner. Wanneer Jesus juist dit doen wat hy so baie goed gedoen het, hoe hy meer as 5000 mans alleen brood en vis voorgegee het, ook saam met sondaars en tollenaars geëet het en die brood gebreek het en by die paasmaal die brood gebreek het en die nagmaal ingestel het. En dan gaan hierdie volgelinge se oë oop. Jesus word aan hulle geopenbaar deur die breek van die brood. En dan word hierdie warm harte van hierdie volgelinge wat brand met vuur so aangeraak, dat dit amper is soos vuurwerke wat ontplof en hulle kan nie anders nie, hulle hardloop in die nag, hardloop hulle terug. En hulle is weer op pad. Op dieselfde pad is hulle op pad terug na Jerusalem toe, maar die keer hardloop hulle sommer so stuk en hulle kan nie gou genoeg daar uitkom nie en hulle is gevul met vreugde. Dis dieselfde pad, maar die keer huppel hulle op die pad met harte wat wil ontplof van blydskap. Die Here het waarlik opgestaan en ek kry sommer hoendervleis, want op ons lewenspad kom loop Jesus ook so saam met ons. En ons weet nie altyd dat dit hy is nie.
Soms is ons so gefokus op ons eie hartseer, ons eie teleurstellings en ons eie moedeloosheid en vrese. Maar ons voete is op heilige grond. Jesus is daar. Hy sê, onthou, ek is by julle al die dae, tot aan die volëinding van die wêreld. Ek stap saam met jou. En dan moet ons gaan na die skrif. Om op jou eie Bybelstudie te doen, is alles goed en wel, maar partykeer is dit nodig dat ons saam met medegelowiges, soos wat ons vanoggend ook hier saam is, saam rondom die woord moet by mekaar kom, sodat hierdie vonkie in jou hart aan die brand gesteek kan word. Maar dan, daai vonkie kan net so vinnig weer doodgaan, want ons kom voor 'n keuse te staan. Gaan ons vir Jesus innooi, in ons persoonlike ruimte, in ons alledaagse spasie, in jou sit en in jou opstaan, waar jy baie keer hartseer gaan wees, waar die gemis daar gaan wees, gaan jy bewustelik leef om Jesus te erken, te herken in die breek van die brood. Ek kan jou waarborg, as jy hom innooi, sal hy homself, sy hart aan jou openbaar. En wanneer dit gebeur, dan is dit soos vuurwerke en dan is dit daardie liefde van Christus wat jou dring, dat jy nie meer kan stil bly nie. As jy regtig besef hoe lief God jou het, dat hy regtig in 'n persoonlike verhouding met jou wil leef en dat hy regtig elke oomblik by jou is, ten spyte van die swaar en die seer van die wêreld. Nou Tannie Agnes en die res van die familie ook. Tannie bly alleen agter, julle bly agter sonder 'n Steven. En dit gaan swaar wees. Die gemis is altyd daar. Maar oom Steven se opregte belangstelling in mense en soveel ander dinge wat julle herinner aan hom, dit leef voort, maar daarmee saam wil ek hê julle moet, wanneer julle weer 'n stukkie brood eet, en die brood in jou mond sit, weet dat die lewende brood vir ons gebreek is, sodat die dood nie meer die laaste sê het nie, sodat ons 'n ewige lewe kan hê. Dat hy elke oomblik, elke asemteug by ons is, dat hy nader aan ons is as jou eie asemhaling. Dat hy by julle teenwoordig is op julle lewenspad, kom stap hy saam. Hy stap saam met elkeen van ons, elke tree. Mag ons hom innooi en mag dit ons troos wees. Die Here het waarlik opgestaan. Dood, waar is jou angel? Dood, waar is jou oorwinning? Jesus leef. En hy leef in ons. Amen. Here, dankie dat ons kan kom stil raak by u voete en dat ons nou 'n stukkie hemel op aarde kan beleef. Dit wat oom Steven en ons ander geliefdes in hulle volheid kan ervaar, kan ons nou reeds ervaar. Here, want elke keer wanneer ons in 'n ontmoeting is met u, beleef ons hemel op aarde. Dankie vir hierdie stilte, vir u vrede, en dat u die pad saam met ons stap, waar ons ook weer almal op pad gaan wees hierna, in verskillende rigtings. Mag u herinneringe oor ons pad stuur, klein tekens van u teenwoordigheid,
Mag ons U raak sien in 'n sonsopkoms, in die glimlag van 'n kind, in 'n volmaan, in 'n voëlse veertjie wat op die grond lê. Dankie Here dat U ons ontmoet hier en nou waar ons is, dat U nie net ons trane afdroog nie, maar presies weet waardeur ons gaan, dat U self ook saam met ons huil, soos U saam met Maria en Martha gehuil het. Amen. Ek gaan nou geleentheid gee vir die huldeblyk en daarna ook die bedanking, so sterkte aan julle. Julle kan maar vorentoe kom. Môre julle. Dis baie lekker om so baie bekende gesigte te sien. Net jammer, dis ongelukkig onder sulke hartseer omstandighede. Ek gaan begin deur 'n boodskap van my pa se niggie Anne-Marie Coetzee voor te lees namens hulle familie. Nooit weer gaan ek oor die selfoon hoor, nou hoe gaan dit vandag met mevrou Coetzee? Of 'n grappie of WhatsApp kry, want jou stem is nou stil. Dis met 'n baie seer hart wat ek vandag vir jou goodbye moet sê. Gelukkig is daar baie mooi memories van oor die jare wat ons gedeel het, waarin ek kan gaan om die verlange sagter te maak. Jy was altyd 'n vangnet, die man met die omgee hart, slim brein en skerp humorsin. Jy was beslis ook die enigste van ons 4 wat baat gevind het by die English classes. Ek gaan jou so baie mis en so baie na jou verlang, maar ek weet jy het by jou eindstreep gekom, rus in vrede, die Coetzee familie. Goed, nou ja, dan wil ek ook aan elkeen wat hier is vanoggend net baie dankie sê vir elke boodskap, oproep, WhatsApp, Instagram boodskapie. Ons as familie waardeer dit vreeslik baie. Dit het verseker gehelp om ons hartseer en verlange makliker te maak deur hierdie groot verlies wat ons gelei het. Dan aan my suster, wat al die pad van Londen gevlieg het. Ek wil ook net vir jou baie dankie sê, vir al jou ondersteuning, jou liefde, en net alles wat jy al gedoen het vandat jy hier is. Baie, baie dankie. Ons het ons pa, ons mentor verloor. Hy lewe voort binne ons albei. Ons kan kies om hartseer te bly, of om 'n lewe te lei wat hom sou trots maak op wie en wat ons albei is. To Sebastian and Anya, please remember that Opa loved you very, very much. He always wanted to know what you are up to and cared deeply about you. You were for sure his pride and joy. Oh, jammer, pride and joy. Aan Johan Raads, Tannie Belinda, Anel die Leandri. Ek wil net vir julle sê, baie, baie dankie vir al julle hulp en bystand.
toe my pa maandag die 23ste vir ons finaal gegroet het. Ek dink ons kan almal baie bly wees dat ons, of ek en my ma althans ook bly wees dat ons daar was by hom, en dat hy nie alleen weg is nie. En ek dink ons kan berusting vind ook dat ons van hom kon afskeid neem terwyl hy letterlik net gelyk het of hy slaap en nie 'n sorg in die wêreld gehad het nie. Oom Johan, oom en my pa was broers. En julle het 'n spesiale band gedeel en 'n baie spesiale pad saamgestap. Weet net, my pa was oneindig lief vir oom. Hou vas aan die goeie en spesiale tye wat julle saam gehad het. Ek gaan ons 3 raadsmanne se kuiertjies vreeslik mis. Ons sal voortbou op die kuiertjies en stories deel en die nagedagtenis in ons harte dra. Ekskuus tog julle. Aan my ma wil ek net vanoggend sê, ek en Rihanna, as ook jou skoonkinders, kleinkinders, ons wat hier agterbly, is oneindig lief vir ma, en ons sal as gesin saam deur hierdie groot verlies, hierdie berg van verlange klim. En ons sal weer ons sonskyn vind. Pa sou wou gehad het dat ons nie treur nie, maar die lewe voluit lewe en vir mekaar lewe. Ek wil vir ma dankie sê dat ma altyd so mooi na pa gekyk het. Ek praat nie net nou van terwyl hy siek was nie. Maar sy hele lewe lank, vandat ek en Rihanna kon onthou, was maar altyd daar en maar het vir hom gedoen wat maar kon. Julle sou hierdie jaar 50 jaar getroud gewees het in Oktober. Dit is net nog 'n voorbeeld van julle liefde en getrouheid aan mekaar. Aan my pa, Stephen John Raads. Ek wil vanoggend die geleentheid gebruik om vir pa dankie te sê vir alles wat pa vir ons gegee en gedoen het. Dankie vir alles wat pa vir my geleer het, van rugby, balskop, fietsry, swem en cricket speel. You were larger than life. Pa het die lewe geleef. Pa was baie lief vir mense, 'n regte mens. Maar pa was terselfdertyd ook lojaal en saggeaard. Die man met die groot hart van goud, wat nooit geskroom het om as dit binne sy vermoë is, mense te help nie. En hy het ook nooit iets terugverwag nie. Hy was 'n trotse man, trots op sy vrou, op sy kinders, sy familie en sy vriende. Hy was baie lief vir grappe maak, en as ek nou aan een spesiale storie moet dink wat my vir ewig sal bybly, daar is baie vir die wat julle hom ken, maar baie stories is dalk nie so gepas om hier in die kerk te vertel nie. Ons het jare terug Argentinië toe getoer om vir die Springbokke te gaan rugby kyk. Toe het ons op die vliegtuig het ons 'n klomp Pretoriaaners ontmoet en ons het vinnig met hulle bevriend geraak
En toevallig het hulle in dieselfde hotel as ons opgeëindig. Toe 2 dae in die toer in, het ons besluit, ons gaan die ferry vat en ons gaan Uruguay besoek. Aangesien ons nou so naby is en is net 'n 4 uur ferry rit. Toe ons in Uruguay kom, het ons besef, dit is verskriklik warm. Ons het nog nooit so iets beleef nie. Ek dink dit was in die 40 grade, die sweet het ons afgetap. Dit was regtig waar nie lekker op daai spesifieke dag nie. Toe ons die aand terugkom by die hotelkamer, toe die span Pretoriaaners nou in Swan ook besluit, hulle gaan ook die Uruguay tripie doen. En hulle het nou oor aandete vir ons gevra, luister hierso kerels, julle was nou klaar daarso. Het julle vir ons enige raad vir die tripie wat ons môre op gaan? En my pa het, sonder om te blik of te bloos, sê hy vir hulle kerels, maak nie saak wat julle doen nie. Ek het in my lewe nog nooit so koud gekry nie. Vat vir julle enige baadjie wat julle het, lang broeke. As julle by die hotel kan, vat vir julle komberse. Dit is regtig waar verskriklik. Ons het die oggend in die ontbytsaal gesit en jy kon uitkyk waar die bussies nou die mense kom haal. En so waar, daai klompie Pretoriaaners, hulle het almal 'n jean aan, die langste baadjie wat hulle kon kry. Sommige van hulle het 'n handdoek of 'n kombers daar van die hotel af. En toe hulle die aand terugkom en so aan, het ek gesien my pa verdwyn so stilletjies en so aan, en die manne kom daar in die hotel en hulle vra net vir my, waar is daai bloody pa van jou? So, ja nee, dit is nou die tipe man wat hy was, altyd lief vir 'n grappie. Ek kan nog aan baie staaltjies en stories dink wat ek kan deel van my pa. Maar op die einde van die dag het hy gaan rus. Ek sal nooit weer by hom op die stoep kan sit en 'n verversingkie saam met hom drink nie. Ek sal nooit weer 'n oproep van hom kry wat net sê, hallo seun, hoe gaan dit met jou dag? Is daar enigiets waarmee ek kan help? Ek sal nooit weer kan sê, ek's lief vir jou nie, ou man. Die finale lyn in die sand is getrek. As daar een les is wat ek uit die laaste week kon neem, sal dit die volgende wees. Lewe in vrede met mekaar. Hê mekaar lief. Die dood kom vinnig en dit kom onverwags. Al was my pa siek, het ons gedink ons het nog tyd, tot die uurglas van die lewe uitgeloop het. As jy vas sit met vriende of geliefdes, sorteer dit uit. Maak vrede, voor dit te laat is. Die lewe is kort. Rus sag my pa, dit was net 'n voorreg om die lewe saam met pa te kon deel. Ons sal jou nooit vergeet nie. Jy lewe voort in ons harte en in ons gedagtes. Lief vir jou vir altyd. Dankie julle. Ekskuus tog, ek is maar môre vir
Almal, as ek na die pragtige foto hier kyk, dan is daar geen twyfel dat ek en my broer van al ons kinders, my ma se mooiste en slimste en soekste kinders was. Maar ons was net twee. Maar ons was die soekste. Hierdie week is 'n heiligdomsweek. Dit is 'n heilige week. Paasfees is die grootste fees op die Christelike kalender. Dit is die fees van die kruis, maar ook die fees van die opstanding. Dit is dan ook 'n besondere tyd vir ons as familie. En 'n kosbare tyd dat ons van Steven kan afskeid neem in hierdie heilige week. Toe ons van hierdie maandag vir Steven verhoor het, was ek wonderd en ek ergens daar was. Hy het reg gevoel en ek het gebel en gesê, maar sy gaan dan na die hospitaal toe gaan. Sy het vir Steven sy mooi PJ pakkie aangekry en ek het op die bed gesit. En hy het moeilik asem gehaal en dit was vir hom baie swaar en hy het vir ergens gesê, my seun, wat nou? En in daai oomblik het ek agteroor geval en hy was weg. Sy dood was nie vir ons 'n verrassing nie. Ons het in 2023 saam na die World Cup gekyk en van die kantlyn af ons experts opinions gegee en ons gameplan gegee en die aand van die Bokke en die Ierland game het ek met my na die game gebel. Ek was al na 11 en gesê, maar sy ry nou deur Intercape toe in Kousrivier en ek moet kom. Ons het daar aangekom by ongevange en die kardioloog wat aan diens was, het hom gestabiliseer met die slegte nuus dat sy hart nie goed lyk nie en dat sy kyk man is. Hy het trouwens gevra waar is sy kinders en ons het gesê hy is in Engeland in Spanje, ergens in Anjalga het ook daar op 'n 2 jaar kontrak gewerk en hy het vir my gesê hy dink dan moet miskien huis gekom en dan moet vir hom kom kyk. Steven het gesê hy is hartskaggie. Dit is vir hom lekker. Hy gaan nog 'n tydjie bly en met die nuwe medikasie en met die nuwe sorg wat dan van elke dag iets uit. Ek het 2 jaar uitgehou en aangehou. Ons twee is al twee in die Parel gebore en in die eerste paar jaar van ons lewe daar gewoon. Hoofstraat 58. 'n skaalhuis net so skuins ook aan die KW4. Ek het onlangs nog 'n jaar of 2 terug vir hom die huis gaan wys, want hy kon ek nie onthou nie. Ek het op 'n ou briefie van my ma afgekom wat iemand vir haar nommer gestuur het na Hoofstraat 58. Ek weet nie of het my pa was nie, maar ek kon toe die huis opspoor en die huis is so beautiful gerestaureer met 'n pragtige stoep voor die huis. En dan het ons 'n kosbare familiefoto waar het moes 'n warm aand in die Parel gewees het waar ons almal op 'n stoep van daai spesifieke skaalhuis in Hoofstraat 58 gebly het. Ons het daarna Robertson toe verhuis en weer in 'n pragtige skaalhuis gebly in Van Soustraat. Weer met 'n stoep voor die huis met ons oupa en ouma wat naas ons gebly het. Ek het vandag nog 'n ding oor 'n stoep. As jy in die Parel groot geword het en jy het in die platteland rond beweeg, al die ou huise, die Berrigan huise, almal het 'n stoep. Maar hier in die stad is dit nou anders, ons bou nie meer stoepe nie. So as die Here my spaar, gaan ergens nog vir my die jare wat kom of die jare na vir my 'n stoep bou daar voor ons huis.
Robertson het vandag nog 'n spesiale plek in ons harte en daar het ons kinders cricket, rugby gespeel tot laat in die aand. Dit was die Boerdorp en die Onderdorp. En die bloed het meestal gevloei. As die Onderdorp van hoor het hulle eers geslaan. As die Boerdorp van hoor het ons eers geslaan. Die begrafenis in Robertson nie vol van die raadse en in 'n voetspore en oral in die dorp. Ek spot vandag nog met my ouma David toe wat nou in Robertson bly en het gesê as my sparing en Belwel nie melk het nie, dan ek sommer Robertson toe gaan koop my melk daar. Dit is dan ook spesiaal dat ons kerk, hierdie gemeentekamp van ons kerk, tussen 10 en 12 April plaasvind op Silverstrand buite Robertson. Jy kan vir my sê, dit is toevallig, dit is nie toevallig. Opa en ouma is al twee in 1965 oorlede en ons het in Januarie 1966 Belwel toegetree. En Steven het aan 6 begin by die hoërskool Belwel. Soos ek vanoggend vir die dominee gesê het, Hoërskool Belwel is die beste hoërskool in Suid-Afrika. Hoërskool Belwel is die beste hoërskool in die hele wêreld. Ironies genoeg was ons, ek en Steven se kinders in Diefmangan. Weet jy hoe dit gebeur het? En dit is die derde beste skool in die land. Die tweede beste skool is natuurlijk Robertson. Waar my oupa en my pa kaptein was van die eerste rugbyspan. En ek uitgewen in daai skool. So Belwel Hoërskool, Robertson Hoërskool en dan 'n swak derde plek, Diefmangan. Steven het uitgebring in cricket. Hy het akademies goed presteer en hom na skool aangesluit by die ouditeursfirma JP Coetzee & Key, daar onder in Kuskel aan, jy gaan onthou waar die onder in was. Hy het buitemuurs BCom gestudeer, want die mikpunt daai jare was om 'n CA te word. My pa het altyd gesê, ek kan koor opsit, gaan nie vir hom werk nie. En die entrepreneur en besigheidsman in hom het geroep. En hy wil gaan besigheid doen en hy wil gaan geld maak. Te veel goed om te noem, te veel werke wat hy gedoen het, you name it, he has done it. En as hy een perk hom afgegooi het, dan het hy opgestaan en op die ander perk geklim. Maar opbou en nie doen nie was nooit 'n opsie nie. Hy het 'n liefde gehad van eie vereeniging van jongs af, vereenigingsontwikkeling vir die konstruksiebedryf. En hy kon 'n nuwe ontwikkeling, sy koste en projeksies doen agter op sy Gunston pakkie sigarette. Hy was nie bedrewe met die rekenaar daai tyd nie. In 2005 en 2006 het hy beskik grond gekoop in Protea Hoogte. Die Urban Edge moet skryf en hy daar met 'n nuwe ontwikkeling begin. Ek het gister daar gaan ry. Die ontwikkeling se naam was Aucklandfield. Nou as jy in Aucklandfield inry en die eerste straat regs is Raads Reinhard. As jy langs draai, dan jy in Rihanna Reinhard ingery. En as jy weer langs gedraai, dan jy in Ernest Reinhard ingery. Ek kon nooit verstaan hoekom daar nie 'n Johan of 'n Steven Reinhard was nie. Maar ek het geweet, niemand sou daar koop nie. Nu is my papiere op jou. In Raads Reinhard was daar 2 spesiale huise wat hy eers gebou het en wat hy baie keer die mure omgetrap het. As die mure nie reguit was nie. Daai huis
Die ene huis was nummer 21 ergens. En die ander huis was nummer 23 Rianga. Wat hy spesiaal vir hulle gebou het. Buske afwerking, die buske. Daarna het ergens in Steven 'n paar ontwikkelings gedoen in Port Elizabeth. En dan het hy een paar jaar in Port Elizabeth spandeer. In 2006 koop hy Anne-Marie ons niggie en ek drie eienaam gaan onderskous en onders waar ek en Steven ons mekaar gebruik op die grond en Anne-Marie en Gert het boek aan ons gebruik en die naweke daar, die Desember vakansies, die kuiertyd daar was ongelooflik van die beste herinneringe wat ons het, wat altyd by my sal bybring. Gert sal onthou die destijds sy postkantoor is omskep in 'n restaurant met heerlijke kuching en met aanvangige dametjies wat daar gewerkt het. Dit was ons watergat. En as ons soms klaar gebraai het, ons toestemming gevra by die twee tannies of ons net gou daar kan gaan maak en ons sal net 12 wees. En dan kan ons kom opnaai as hulle dink ons is so lang genoeg daar. Ons het natuurlijk nie ons telefoon geantwoord nie. En daar krijg in die postkantoor het Steven altyd met allemaal gesels. As hy nie die ou geken het, dan het hy hom gevra van waar ken ons mekaar? En die ou gesê, maar ons ken nie mekaar. Dan sê hy, dit kan nie wees nie. Regtig die netterste tye en die netterste jare van ons lewens. En daar tyd het ons altyd ook hartomleidings gehad, so ons het so 'n bietjie deur die dip ook gegaan, want dit is nie 'n maklike oefening om leer te gaan nie. En dan is daar Agnes. Agnes sou Oktober 50 jaar getrouwd geweest het. Hierdie ongelooflike oma, wat saam met Steven op hierdie journey was. Ek glo vas die Here het vir Agnes spesiaal uitgesoek en deel van die rouwsfamilie gemaak. Ons ma is 39 jaar terug dood aan kanker op 61-jarige ouderdom en dit het vinnig gekom. Agnes en Steven het dadelik beheer geneem en vir ons ouers ingevat daar by 'n huis in Welgemoed. Dit wat sy en Steven vir my gedoen het, deur na my ouers gekyk, sal ek nooit vergeet nie. Agnes is 'n ongelooflike skouvolle vrou en ek kan aan baie huise gebrei, want Steven het baie onbeweeg. In elke huis waar hy was, het Agnes omskep in 'n oase van liefde, 'n plek van tuiskoms, 'n veilige hawe. Jy kan vir Agnes raad in 'n plakkerskamp sit in Kajanitsa en sy sê hy plakkerskamp omskep in iets ongelooflik. Sy het die vermoë gehad om 'n snytjie brood te maak vir Steven wat jy nie in enige restaurant kan kry nie. Dit was net uit die boek uit. Dankie Agnes. Steven was vir jou kinders en kleinkinders baie lief. Jyne was sy jyne wêreld. In die laaste 2 jaar het ons baie tyd saam spandeer. Ons het gereeld Rossingborg gery om sy medikasie daar te gaan oplaai by die kliniek. En dan baie keer moes hy in die touw staan en hy het 2, 3, 4 uur gevat wat ek nou maar daar rondgery het in die dorp. Ek dink vandag 2 weke terug was ons in 'n laaste keer daar en ons was so 'n bietjie kliniek maak 8 uur oop, ons was so 7:50 oop. Daar toe skop maak die deure oop met daar skoor touw van 50 mense. En hy sê nou huis. Ek sê jy met in die touw, hy sê nou huis. En hy skap by almal en die mense sê, hey, ou toppie. Hy sê, man, jy gaan tonge toe, ek is oud. En so het hy nou gesorg dat hy recht voor in die touw kom. En so die naaste keiertjie was nie 3 uur, het was regtig net 'n halfuur. Ons het ook graag daar by Kobus Wiese se nuwe Wiesinghof daar in Rossingborg gaan sit.
Ek het daar gesit as ek vir hom wag, maar soos klaar was, het ons ook daar gaan sit en iets lekker geëet. En hy sê ou wat so 'n halfuur deur 'n eenvoudige menu kan kyk, want alles is vir hom lekker. En daar wil hy altyd net vir ek iets saamgevat het. Soos hy daar verby gegaan het in die laaste paar maande, het hy meer slegte dae gehad as goeie dae. Hy het sleg geslaap in die nag. En ons het gereeld in die nag op ons fone gekyk wie is wakker en wie is nie wakker. En dan die volgende dag het ons mekaar so 'n bietjie gespot van hoekom het jy so wakker gaan lê en vice versa. Op goeie dae het ek 5, 6 oproepe ontvang sonder 'n rede dat hy bel. Hy wil net gesels. Die dae wat hy nie gebel het nie, het ek geweet dit is 'n slegte dag. So my telefoon het ook nou stil geraak. Ek het al getel, was iets soos 52 oproepe wat ek in die week verloor het. Soos ergens ook gesê het, die telefoon sal nooit weer ring nie. En tot my skaamte partykeer het my vreeslik geïrriteer want ek is besig. En dan was hy nie rede vir die oproep nie. Soos baie van ons het skieming geleer dat rykdom nie aardse besittings is nie. Werklike rykdom is familie. Sy happy place was by mekaar. En by mekaar vind ons vrede. Ek weet hy het daar die vrede gevind. Ons weet verseker dat ons nooit die mense verloor vir wie ons lief is nie. Nie eers deur die dood nie. En dan bly deel van ons lewens, die besluite wat ons neem, ons gedagtes. Ons vind troos in die wete dat dan ons lewens verryk het. Skiewing is nou sag en veilig in Jesus se arms. Sy werk hier is klaar gedoen. Amen. Ik ben ik een paar bedankers nog doen. Ons as 'n familie sê dankie vir die uitse gemeente dat ons Stevense diens hier kon hou. 'n spesiale en 'n heilige plek vir ons. Ons sê dankie vir die organiste wat die rustigheid gebring het met die mooiste musiek, want daar is niks mooier as orgelmusiek nie. Amanda van die kerkkantoor vir al die reëlings. Die dames van ons gemeente wat die koffie en tee gaan bedien. Ek is die mekaar met die klankman of het Pieter is of wie dit is, maar iemand het vir ons die skakel van hierdie diens by mekaar gesit wanneer hy by KAK en uitvoering is en hom ook 'n groot dankie. Aan almal van julle wat vandag hier is, van ons ook en wat aanlyn ingeskakel is, van ons ook dankie sê en sê ons waardeer dat julle verskywing saam met ons kom kyk het. Dankie vir al die oproepe en die boodskappe wat ons as 'n familie ontvang het. En Dominee Sonin, vir die wyse waarop jy ons ondersteun het met jou liefde en met jou pragtige boodskap vandag. Ons waardeer dit ongelooflik baie. Shalom aan julle almal. Meneer geweest het. My partner sê dat sy my nie gekeer het.
dink oom het my preek ook gevat, maar dit is alright, ek sterm klaar. Ek wil graag dat ons die laaste lied net saam sing om die saamwees hier af te sluit en dan gaan ek net vir ons die begrafnisformulier lees en dan gee ons eers geleentheid vir die familie om uit te stap en dan is julle welkom om 'n koppie tee saam met die res van die familie te geniet. Van my kant af, ek is dankbaar om deel te kon wees van hierdie en ook ek sien baie kenmerke van my eie pa ook om geselsies aan te knoop, so ek het vanoggend baie geniet. Ja, dit is 'n groot leemte in die 6 oproepe op 'n dag wat jou later aan irriteer. Dit word ook 'n groot leemte, maar kom ons staan en dan sing ons hierdie laaste lied saam. Geloofsfamilie, Stephen John Raats is deur die dood van ons af weggeneem. Hoewel die dood van 'n geliefde groot verlies is waardeur ons diep bedroef word, gee die Here self sy troos en bemoediging. Hy het ons beloof dat hy ons smart verlig, dat hy ons met sy liefde en krag bystaan en dat hy die pad verder met ons gaan. Die Here Jesus het ook gesê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin en kan ons as gelowiges uitroep, dood, waar is jou angel? Dood, waar is jou oorwinning? Daarom treur ons wel, maar nie soos ander mense wat geen hoop het nie. Deur die dood roep God die ongelowige mens tot bekering en sy kind tot 'n nuwe toewyding. Jesus het vir ons aan die kruis gesterwe sodat ons nie meer vir onsself lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en opgewek is. Daarom sê ons saam met Paulus, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Mag ons dan ook saam met al die gelowiges begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag ons sy liefde ken, liefde wat ons verstand te bowe gaan, en mag ons elkeen heeltemal vervul word met die volheid van God, die God wat saam met ons op pad is, en mag ons geloofwaardige getuies van sy liefde in hierdie donker wêreld gaan wees. Die Here is met jou. Amen.